Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White. Soek na die hemelse skat. Bedink die dinge wat daarbo is, nie wat op die aarde is nie. Kolossense hoofstuk 3 vers 2. Die Here openbaar die mens se relatiewe skatting van tyd en ewigheid, van aarde en hemel. Hy het ons vermaan, as die vermoë aangroei, sit daar die hart nie op nie. Psalm hoofstuk 62 vers 10. Hulle het waarde wanneer dit gebruik word vir die goeie van ander en die eer van God, maar geen aardse skat mag jou deel, jou God of jou verlosser wees nie. God toets mense, sommige op die een manier en sommige op 'n ander. Hy toets sommige deur sy ryklike gawes aan hulle te skenk en ander deur sy gunste terug te hou. Hy toets die rykes om te sien of hulle God, die Gewer en hul naaste soos hulself sal lief hê. Wanneer die mens hierdie gawes reg gebruik, is God tevrede. Hy kan hom dan met groter verantwoordelikhede toevertrou. Daar is binne in die wêreldse mens 'n hinkering na iets wat hy nie het nie. Hy het uit gewoonte elke gedagte, elke doel in die rigting van voorsiening vir die toekoms gerig, en soos hy ouer word, word hy meer gretig as ooit om alles te verkry wat moontlik is om te verkry. Al hierdie energie, hierdie deursettingsvermoë, hierdie vasberadenheid, hierdie ywer na aardse mag, is die gevolg van die verdraaiing van sy kragte tot 'n verkeerde doelwit. Elke vermoë kon tot die hoogste moontlike hoogte deur oefening gekweek gewees het vir die hemelse onsterflike lewe en vir die veel meer oortreffende en ewige gewig van heerlikheid. Die gebruike en praktyke van die wêreldse mens in sy deursettingsvermoë en sy energie en in die benutting van elke geleentheid om by sy voorraad te voeg, behoort 'n les te wees vir diegene wat beweer dat hulle kinders van God is, wat soek na heerlikheid, eer en onsterflikheid. Die kinders van die wêreld is wyser in hul geslag as die kinders van die lig, en hierin word hul wysheid gesien. Hulle doel is aardse gewin en hierop rig hulle al hul energie. Ag, mag hierdie ywer die sweer vir hemelse rykdom kenmerk.